Hi baie welkom en nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week by les 6 ingespan met die krag wat God gee. En ons les vir vandag vir Maandag 1 Augustus is God en mens tesame. Hierdie week se geheteks vind ons in Kolossense 1 vers 29. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk, Kolossense 1 vers 29. Ek lees weer. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk, Kolossense 1 vers 29, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg om hierdie studie saam te studeer. Ek wil julle bid dat u gees asseblief in ons sal spreek tot ons harte en help ons Here asseblief om ons hoop in U te vind in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, weer eens baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is uh vandag by Maandag 1 Augustus God en mens tesame. Nou as ons kyk na al die groot prestasies in die lewe wat mense behaal, is dit baie duidelik dat dit tyd en in inspanning verg. En dit geld ook vir die Christen op die pad van disippelskap. Ons lees in 1 Kolossense 1 vers 28 en 29 waar Paulus skryf Hy sê hom verkondig ons terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig om elke mens volmaak in Christus Jesus voor te stel waaroor ek arbei en stry volgens sy werking wat in my werk met krag. Dan word hy gevra Paulus noem dat God in hom werksaam was. Op watter maniere toe die apostel egter dat menslike inspanning ook 'n rol te speel gehad het. In die les vra af ons ons moet kyk na Deuteronomium 4 vers 4, Lukas 13 vers 24, 1 Korintiërs 9 vers 25 en Hebreërs 12 vers 4. Kom ons kyk gou Deuteronomium 4 vers 4 sê: "Julle daarteenoor wat die Here julle God aangehang het, is vandag nog almal in die lewe." So die wat aan God aangehang het, wat aan God vasgehou het en God nie laat gaan het nie. Lukas 13 vers 24 sê Jesus self stry hard om in te gaan deur die noupoort want baie sê ek vir julle sal probeer om in te gaan en baie sal nie in staat wees nie Dan 1 Korintiërs 9 vers 25 lees ons en elkeen wat aan die wedstryd deelneem onthou hom in alles hulle nogal om 'n verganklike kroon te ontvang maar ons 'n onverganklike en dan Hebreërs 12 vers 4 jy het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. So die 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 oorspronklike Grieks wanneer ons kyk na Kolossense 1 vers 28 en 29, ehm um, in die nuwe Afrikaanse Bybel wat as inspan in ou Afrikaanse Bybel as arbei vertaal word, beteken ook om uh jou uit te put. En dit is uh 'n uh, uh, tipies gewees vir die beskrywing van 'n atleet wat 'n uh, 'n uh, wat volhardende oefeninge moes gedoen het of om te stry om jou te beywer om te worstel en eh uh, dat die atleet wat alles in sy stryd werp om te oefen sodat hy kan wen maar tog voeg Paulus 'n draai by hierdie prentjie wanneer die apostel sê dat hy alles in die stryd werp baie hard werk baie inspanning sê hy ook dat dit is alles wat God hom gee. So Paulus se bediening was vol moeite en inspanning geweest en dit het baie moeite en inspanning geverg, maar hy sê dat dit het gebeur met krag wat God hom gegee het. So hierdie eieste verband tussen menslike inspanning en God gegeewe krag geld ook vir wanneer 'n mens die aankweek van Jesus se karakter in jou nastreef. En hierdie is baie belangrik want vandag al hoe meer en meer sien ons mense wie mense meer en meer wil bekom wil hê deur minder en minder te doen deur minder en minder moeite en hierdie het ook die Christelike geloof binne gedring sommige evangeliste sê dat die gelowige bloot hoef te glo en dat die Heilige Gees dan met bo menslike krag oor hulle vaardig sal raak en groot wonderwerke deur hulle sal verrig tog kan dit gevaarlik en selfs onbybels wees hoe so wanne dit bring gelowiges tot die slotsom dat hulle net handjies gevou of te sit en wag totdat die mag van God op hulle neerdal. Nou Paulus sê dat disipelskap is 'n stryd. Hoe leef jy daardie stryd deur die, die krag van God? Waarop vestig die Here jou aandag in hierdie stryd? En hoe kan jy leer om jou wil aan God oor te gee? Wel in die eerste plek word ons God se wil ken. Ons moet God se wil ken wat in sy woord vir ons geopenbaar word. En dan eers kan ons ons wil aan God se wil oorgee. En dan wil ek afsluit met die volgende, Jakobus 4 vers 7. Onderwerp julle dan aan God. Ek gaan dit weer lees. Onderwerp julle dan aan God, weersta die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Ek gaan dit weer lees, Jakobus 4 vers 7. Onderwerp julle aan God weer staan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Kom ons bid. Ewelse Vader, baie baie dankie vir hierdie lesse wat ons kan saam studeer waar ons kan sien Here dat alles wat ons doen niks sal beteken as dit nie van U afkom nie. Ewelse Heer, help ons asseblief dat ons die stryd sal stry. Dat ons alles sal insit van ons kant af wat ons weet Here al is alles wat ons insit nie genoeg nie dat U U krag sal bysit en U ons dan so sal deurdra want hierdie feit dat ons alles insit en selfs lei daartoe is 'n bewys Here dat ons harte veranger is Here en dan sal U ons verder deurdra daar waar ons virmore dit nie kan doen nie en daarvoor Here sê ons vir U dankie seën elkeen van ons asb lief vir die res van hierdie dag in Jesus se naam Amen. Daar sê baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Baie dankie vir elkeen wat 'n uh, 'n bydrae maak uh vir hierdie bediening. Dit word regtig baie gewaardeer. En uh, baie dankie vir elkeen ook wat uh saam met ons inloer en wat die duimskakie druk en hierdie ook deel sodat hierdie versprei kan word. Tot volgende keer. God se rykese seën.